dink as jy ten alle tye met opregtheid en opregte intensie kliphard werk, dan sal daar guns op jou neerreën. My advies sou wees vir opkomende akteurs is hou maar vas. Moenie mismoedig raak omdat mense nie altyd werk kry nie en skep ook self werk. Dit is ook 'n baie belangrike ding is jy moet skep, want hoe meer jy werk, hoe meer mense gaan jou goed sien en hoe verder gaan dit uitkom. Dis baie baie harde werk. En mens moet ja, ek vind dat mense wat deur die ranks kom, mense wat op die verhoog gewerk het of jy weet wat weet dit gaan oor jy moet jou woorde ken, jy moet betyds wees vir werk. Hierdie is nie 'n easy job nie. So jy moet regtig passievol daaroor wees. Jy kry nie noodwendig baie geld nie. Dit is regtig nie glamorous nie. So wys dat jy bereid is om hard te werk. As jy in jouself glo en jy glo jy wil dit doen, want dit is die groot geheim. Jy moet dit wil doen. Moenie ophou nie. Vind geleenthede, skep geleenthede om dit te kan doen en dit te beoefen daagliks en daagliks. Just keep at it. Be on time. Hit your marks and keep it real. And be prepared. Wees eerlik, wees ongenaakbaar eerlik met jouself oor wat jou goeie punte is, wat jou swakpunte is en werk aan jou swakpunte en kapitaliseer op jou goeie punte. The one thing I'd always say to newbies is work hard. Just forget about fame, forget about money. If you do this for the right reasons, you'll get far. And the important thing is just to burrow your head and work at it. You'll get there. Het is ongelooflik belangrik om te gaan studeer. Ek sê altyd as jy 'n prokureur wil word, dan gaan studeer jy daarvoor. As jy 'n dokter wil word, dan gaan studeer jy daarvoor. So hierdie selfde integriteit om daarvoor te gaan studeer. Werk ongelooflik hard. Dit is 'n moeilike bedryf. Werk is nie volop nie. So ek sal sê as jy akteur wil word, is dit net so belangrik om 'n entrepreneur te word.